Goeiedag mense, is Christo hier van Rubber Sealant. Ons is weer in en om die huis DIY, doen it yourself. Hier op Radio Oeverberg 101.8, jou stasie. Ons gaan vandag in hierdie program bietjie kyk na 'n spitsdak, 'n teeldak, 'n pitch roof, soos hulle sal sê in Engels. So in hierdie program sien nou sien hoe mooi lyk hierdie foto's. So ons het hierso ons latex topcoat gebruik nadat ons die dak geseël het. So ons begin altyd om skoon te maak, inspeksie. Dan begin ons met ons bonding liquid super plus. Ons vul elke teel uit 3 lae rubber sealant en dan begin ons met ons eerste laag bo-oor. So in hierdie volgende video's kan jy nou sien soos ons nou 'n bietjie inzoom daar, so hoe groot is die glewe tussen die teels met al die water wat daar sal val, sal dit eventueel 'n drip maak. En ja, jy sal sien in hierdie film hierso waar ons deur die valley gaan, waar die membraan is, baie hol en daar's baie krekels in die membraan. So ons verwyder dit, ons sal dit met 'n max power foam uitvul as dit nodig is. In hierdie projek het ons die teels gelyk gesny met 'n grinder en toe het ons hom uitgeseël. So ja, jy sien op die rigging, as jy sodra jy die membraan verwyder, die groot krake in die sement, so al hierdie krake vul ons net uit met die rubber sealant. Dis kom ons eers 3 lae om elke teel doen, om elke seksie uit te vul. So vroeër het ek genoem dat ons die teels gesny het, hier het ons omkring. Dit is teels wat ons gesny het en vervang het. So hier was op hierdie dak so 'n paar gebreekte teels. Hierdie kliënt bly langs 'n golfbaan. So baie van die golfbane balle breek die teels, so 7 teels om en by 'n week. En dit is ook een van die redes hoekom die kliënt 'n rubber sealant gekies het om sy dak mee te seël. Hier kan jy sien hoe mooi is hierdie bonding liquid super plus. Hy is so melkerig en dan gaan hy deurskynend en hy sal ook die oppervlakke nuwe glans gee. So dit lyk amper of hy herstel is net na die bonding liquid super plus van rubber sealant. So ja, jy kan sien in hierdie foto's, al die membraan is verwyder van die rigging af en die teels is vervang. Die bonding liquid het ons nou aangewend 2 lae en ons begin nou oralste uitfoam met die max power foam. Jy kan sien, jy kan hom ongelooflik mooi afsny en afwerk, baie maklik, baie netjies doen. En nadat jy die foam gedoen het en dit afgesny het, jy los die foam gewoonlik so 48 uur, hang af nou wat se omgewing dit is en hoe warm dit is, en dan kan jy hom afsny en seël. So ons het om elke liewe teel gegaan 3 lae. So elke liewe teel is geseël en die rigging sal ons 3 lae rubber sealant gee. Maak seker om al die skylights en die koorstene om mooi daar te seël. As jy enige solar fittings het wat op jou dak is, maak seker jy seël mooi om daai fittings. Dit gewoonlik tussen die teels in en of hulle skroef dit vas. Maak net seker jy seël hom met die rubber sealant en dan sal geen probleme nie. So ja, nadat jy al hierdie probleemareas 3 lae gegee het, sal jy nou vir die eerste keer met 'n laag rubber sealant begin, van die een kant van die dak tot die ander kant van die dak. Het vat so om en by 40 minute tot 2 ure, is dit overcast om droog te word tussen lae. Soos sien ons daardie ook het omkring waar jy die solar panels se fittings moet mooi seël. So die wellies is net uitgesny met die grinder en toe het ons om die glewe tussen die teels het ons uitgevou met die max power foam. Ons het dit afgesny en afgewerk, 3 lae rubber sealant gegee
en dit is hoe jy die valley affinish. Jy kan nou klaar sien die groot verskil wat jy hierso sien op hierdie dak, net nadat die rubber gedoen is, het dit klaar 'n ongelooflike finish gegee en 'n nuwe voorkoms vir die huis van daar af. Die rubber sealant is fantasties om net so te los. Dit is UV stable en dit kom met 'n 13 jaar waarborg, no more drips, no more leaks. En die swart is 'n bietjie warmer as normale oppervlak, enige iets hierso van 10 tot 15 grade meer, maar jy kan ook kies om oor die swart te verf met enige kleur van jou keuse of enige van die produkte van Rubber Sealant af. So hierso kon julle nou sien, die rubber is aangewend met 'n borsel, met 'n free brush, wat jy so met elke 20 liter kry, en ons het die topcoat, die rustic red, het ons aangewend met 'n airless sprayer, fantastiese 3 laag gegee, soos jy kan sê van Rubber Sealant. Dis 'n latex topcoat, gemaak vir enige oppervlakte, vir dakke, vir mure, binnehuis, buitehuis, vir vloere, enige oppervlak waar jy dit wil aanwend. So, maak seker, jy verf en kom by al die dele van die dak uit, al die kontoure, en jy gaan 'n ongelooflike mooi finish kry met die Rubber Sealant, want dit is 'n ongelooflike gladde en smooth finish. Al die latex topcoats van Rubber Sealant, 20 liters kom ook met 'n vry borsel, 'n free brush, en jy maak jou kan oop en jy verf dit aan. Soos ek sê, jy kan dit ook aan spray, jy kan dit ook aan rol. Dit is al die topcoats van Rubber Sealant. Die rubber sal ons altyd aanwend met die kwas. So ja, op hierdie projek sal jy ook sien, ons het nou klaar gekout. Nadat het ons inspeksie gedoen, en dan sien jy al die swart kolletjies. So jy moet fisies op kan kyk na jou teeldak en nie een gleufie sien nie. En dit is so maklik soos net 'n kolletjie Rubber Sealant op te sit, en dan kout jy hom weer met jou rustic red. So ja, hierdie is 'n 13 jaar waarborg, no more drips, no more leaks. Soos jy kan sien, 'n ongelooflike groot verskil in die voorkoms en die finish van die huis. So, die kliënt het klaar terugvoer gegee, so daar het al golfballe die dak getref, en die Rubber Sealant is ook gemaak om absorpsie te vat. So, hy spaar nou op teels en sy dak is weer nuut. So, weer eens hier van Rubber Sealant af, in en om die huis, DIY, doen it yourself, Radio Overberg 101.8, jou stasie, sê ons baie dankie. Ons wil vra in die program ons gaste, waar oralste kan jy die topcoat van Rubber Sealant aanwend? So, jy tag Radio Overberg is kanaal, asook die Rubber Sealant se kanaal op Facebook. Jy sit jou naam en jou nommer, en jy kan een van die gelukkige wenners wees van 'n 1 liter Rubber Sealant. Onthou altyd, jy het geen professionele hulp nodig om enige produkte van Rubber Sealant aan te wend nie. Jy kan altyd professionele hulp kry van Rubber Sealant af, en dit is so maklik soos om die blik oop te maak en te verf. Rubber Sealant kom met 'n 13 jaar waarborg, no more drips, no more leaks. Hierso op DIY, doen it yourself, in en om jy huis, Radio 101.8, Radio Overberg, jou stasie, sê ek Christotron, dankie, totsiens.